Goeiedag almal. Ek groet julle vandag in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Al die lof en eer kom hom toe vir hierdie pragtige dag en mag sy naam geheilig word, mag sy koninkryk kom, mag sy wil geskied soos in die hemel net so ook op aarde. Ek wil vandag gesels oor iets wat die Here op my hart gedruk het na ek 'n voice note ontvang het van 'n persoon wat regtig die Here met soveel passie dien en dadelik toe ek die voice note ontvang het, het die Here dit hard en duidelik ook op my hart gedruk dat ek moet gesels oor dat ons nie buite ons autoriteit, wanneer tree jy binne God se autoriteit op en wanneer tree jy buite sy autoriteit op. En die voice note wat ek ontvang het was 'n persoon wat ook baie begaan is oor ons land en al hierdie betogings en al hierdie opstande en al hierdie stakings en die persoon natuurlik jy kan regtig aflei dat hy die Here baie lief het, tree op met soveel passie en daar is absoluut niks verkeerd om die Here met 'n passie te dien. Definitief jy baie staan sterk in hulle geloof en weet jy wat, omdat jy die Here ongelooflik baie lief het, maak jy dit ook nie geheim dat jy die Here so lief het nie en jy tree op met soveel passie wat jy die wêreld wil verander hier buitekant en 'n verskil wil maak. En ja, dadelik hierdie persoon tree in en hy vat autoriteit in die naam van Jesus en hy bind, verstaan jy, hy bind elke demoon en hy bind hierdie optogte, hy bind elke petrolbom dat hy nie sal ontplof nie. Hy bid dat daar reën sal kom en die optogte sal op die optogte sal neerreën en as dit moet selfs perde by jou in te stuur om hulle te verjaag in die naam van Jesus. En weet julle wat, dadelik ek het die voice note geluister en dit is wat dadelik op my hart gekom het, is daar's 'n baie baie groot verskil wanneer jy optree in die naam van die Here, wanneer God vir jou opdrag gee en wanneer jy buite jou autoriteit optree. Al wat outomaties gebeur is ons moet besef en ons weet dat toe jy tot bekering gekom het, jou hart vir die Here gegee het, dat jy volgens Romeine 12 vers 1 tot 5 jouself as 'n heilige offer vir God gegee het en God soek 100% offer van ons kant af, toewyding, 100% toewyding van ons kant af. Jy kan nie die Here 80% wil dien en die ander 20% wil jy nou maar self God speel nie, want ek kan vandag vir jou sê, jy gaan tot 'n val kom. Ek was self daar in my eerste 2 jaar van bediening, het ons uitbeweeg hier buitekant en ook selfs baie mense bedien hier buitekant sonder dat God vir ons opdrag gegee het. Ja, die idee is daar. Ons kyk in die woord, jy sal Bybelstudie doen, dan maak ons oop by Matteus, kom ons sê voorbeeld Matteus 10 en daar sê die Here jy moet uitgaan, siekes genees en demone uitdryf en al daai tipe dinge. Maar op die einde van die dag as jy mooi gaan kyk in daai Bybel, is dit Jesus Christus wat vir sy disippels daai opdrag gee. Baie baie belangrik. Toe Jesus Christus die Heilige Gees ontvang het, toe ontvang hy al sy opdragte van die Heilige Gees af. Jesus Christus se disippels het al hulle opdragte van Jesus Christus af ontvang. En ek wil vandag vir jou sê dat as jy ook kyk, 'n man soos Paulus wat opgeroep is om vir God te volk bymekaar te maak onder die heidene nasies, hy het sy opdragte van Jesus Christus af ontvang. En binne 3 dae was hy verander tot in die grootste apostel in die Bybel. En ek wil vandag vir jou sê dat jy moet besef en jy moet verstaan, as jy jouself vir die Here gee, dat jy punt nommer 1, as jy jou sondes erken, bely en distansieer het en jy's gesuiwer, moet jy ook God se Gees se stem kan hoor binne jou hart, binne jou gedagtes. Dis baie belangrik. Want hoe moet die Here jou lei hier buitekant? Hoe moet hy jou opdragte gee? Hoe moet hy jou stuur as hy nie met jou kan praat nie? Verstaan jy, as jy hom nie kan hoor nie, as jy nie kan onderskyn nie en dit is baie belangrik en dit is wat baie mense baie keer verkeerd doen. Daar's absoluut niks verkeerd om die Here met passie te dien. En ek was self daar, ek het self foute gemaak. Jy weet, as jy nie tot bekering ook kom, as jy passievol, jy weet, jy sal elke liewe persoon wat voor jou kom, wil jy hemel toe vat en jy wil hom draai en swaai en hom vir die koninkryk van God wen. Maar op die einde van die dag
het die Here vir my kom leer en ek, dit is nie, hierdie wysheid wat ek vandag met julle deel, is nie goed wat ek uit die lig uit snuif of in gate gaan soek nie. Dit is wysheid wat die Here ons kom leer het, juist met die bevryding wat ons doen hier buitekant, wat ons uitbeweeg en met groot manifestasies werk hier buitekant, dat as jy jouself vir die Here gee as 'n heilige offer, dan het jy jouself in der werklikheid vir hom gegee. Hy is in die hemel, jy is op aarde, hy vul jou met die Heilige Gees, en jy moet God se opdragte kan gehoorsaam. Jy is 'n lopende instrument vir sy werk, baie belangrik, en jy kry jou opdragte van hom af. Hier waar jy op die einde van die dag self optree en jy bind hierdie demoon en jy bind hierdie gees van kanker in die hospitale, jy bind hierdie gees van rassehaat in hierdie land, jy bind hierdie gees van vernietiging en van wraak en van betogings, en nou gaan jy aan en jy laat wiel, want jy het mos nou die Heilige Gees ontvang, jy kan eers God se stem hoor nie, maar jy vat daai autoriteit, want volgens jou het jy die Heilige Gees ontvang, en jy, op die einde van die dag, jy doen nou maar net dinge, en jy bind, en jy gaan in 'n oorlog in, sonder dat God vir jou opdrag gegee het. En as jy die Bybel reg verstaan en reg lees, veral in die tye met Dawid, wanneer die volk Israel vir oorlog opgetrek het, sal julle sien dat die konings wat hulle self deur die gees van God laat lei het, hulle opdragte van die Heilige Gees af ontvang het, van die Here af ontvang het, en dan in beweeg het en oorlog toe gegaan het, en dan natuurlik die oorwinning behaal het. En dan was daar weer baie oorlog wat hulle net gaan oorlog voer het, wat God hulle nie opdrag gegee het nie, dan het Israel pak slaag gekry. En dit is wat ek vandag vir julle wil sê, dat jy doen absoluut niks as God jou nie opdrag gee nie. Ons is in 'n geestelike oorlog, maar definitief, dit is waaroor alles gaan, en ons Christene sal ons kruise moet optel en begin draai hier buitekant, maar op die einde van die dag, jy moet jou opdragte van die Here af ontvang. Dat ek vandag vir jou sê, jou kern van jou verhouding, my geloof en gehoorsaamheid is die kern van jou verhouding met die Here Jesus Christus. Dit is, as jy kyk na die profete, Jeremia, as jy kyk na Jesaja, Jesegiel, daai profete het almal opdragte ontvang van die Here af om werk te gaan doen vir hom. Die Here het die opdragte gegee. En dit is baie belangrik. Dis hoekom baie mense nê, hulle bind hierdie demoon, en hulle bind dit en hulle bind dit en hulle bind dit. En weet jy wat, op die einde van die dag is daar geen vrug, geen seën op dit wat hulle spreek of op hulle werk nie. Hoekom? Want daar waar jy optree in die naam van Jesus Christus, sonder dat God vir jou pin nommer 1 opdrag gegee het, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Satan kla jou bo in die troonkamer van God aan, kla jou vir ongehoorsaamheid. Jy weet die woord sê ook in Deuteronomium 18 vers 20, dat om in die naam van die Here te gespreek het, sonder dat God vir jou toestemming gegee het, was 'n ongelooflike groot oortreding. Dit was 'n oortreding wat tot die dood toe gelei het, as jy in die naam van die Here gepraat het, en God het jou nie toestemming gegee nie. En dit is baie belangrik, onthou die woord sê, dat ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Ek kan vandag vir julle sê, deur baie wysheid, deur baie val en opstaan, het die Here my kom leer, jy leen jou ore aan niks en niemand uit hier buitekant. Jy luister net na my, jy luister net na my gees, niemand lee jou die hande op nie, as ek jou nie toestemming gee nie. Jy lee ook niemand die hande op, as ek nie vir jou toestemming gee nie. Die Here het my kom leer, jy leen jou ore aan niks en niemand hier buitekant uit nie, jy luister net na my. En dis dit, die woord is hard en duidelik, as ons kyk ook na Jesus Christus, hy het nergens om 'n tafel gesit en gesê, hy Bennie, hy Kosie, wat sê die Vader daar vir my nie, of luister die Antoinette, of luister die Jessica, wat sê die Vader daar vir my nie, nergens sal jy dit in die Bybel kry nie. En dit is baie, baie belangrik, dat ons sal verstaan en mooi besef, jy kry jou opdragte net van die Heilige Gees af, jy moet God se stem kan hoor. Jesus Christus het gesterf daarvoor, en as God se stem vir jou stil is, wat jy wel nie God se stem kan hoor nie, wil ek vir jou sê, dis een van drie dinge, of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, of punt nommer 2, deur jou sondes is daar 'n muur tussen jou en die Vader, jy is verstrik in sondes, en dan daar 'n muur tussen jou en die Vader, verstaan jy, deur jou sondes is daar soos 'n muur, wat jy God se stem nie kan hoor nie, of derdens is wanneer Satan jou stem kom steel, of jou seëning en beloftes kom steel, jou stem, en jy weet nie om dit op te eis nie. Baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, ons werk met baie Christene hier buite, wat die Here ongelooflik baie lief het, wat hulle Bybels ken, wat die Here met soveel passie dien, en weet jy wat, dit is 'n voorreg om so met mense, ek het soveel respek vir enige Christen hier buite, vir enige bediening, en
Weet jy wat, wys my een Christen wat nie graag wil hemel toe gaan nie. Maar weet julle wat, ek praat uit wysheid, dit is wat die Here my kom leer, dat daar waar ons optree, die woord sê ook, dat nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie. En weet jy wat, weet jy hoe gaan jy voel die dag, as jy voor die Here staan, maar Here, ek het hospitale besoek, ek het hulle hande opgeleë, hulle gesalf in die naam van Jesus. Vader, ek het demone uitgedryf, ek het in jou naam geprofeteer, dan draai Jesus Christus om, en hy sê vir jou, gaan weg van my af, want ek het jou nooit geken nie. Maar weet jy wat, is baie, baie belangrik, die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, en Jesus Christus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang, dat ek vir jou sê, ek werk met mense, Christene, wat soveel, so passievol is, vir die Here Jesus Christus, wat so sterk is in hulle geloof, maar ek kan vandag vir jou sê, hier is ek ook, ek is sterk in my geloof, en as ek vandag doen wat ek wil, gaan ek die dividende, ek gaan die vrug en seën op my werk, en as ek hier uitgaan, ek sê, ek bind hierdie kankerdemoon, en ek bind hierdie diefstal hier, en ek drijf hierdie boosheid in hierdie rand, hierdie rassehaat in die naam van Jesus, weet jy wat, wie het vir my opdrag gegee? Niemand nie, ek probeer self God speel hier buiten, dis al, nou daar nie vrug en seën in jou werk nie, nou gaan sit jy soos Job op sak en as, want jy kry nie dividende, jy kry nie seën op jou werk, en jy word jou moontlik ongelooflik erg in die gees aangeval deur Satan en sy bose magte, want jy word aangekla vir ongehoorsaamheid, want wie probeer nou God speel? Vertaal jy wat ek probeer vir jou sê, onthou net altyd, jy het jouself as offer vir God gegee, nie God 'n offer vir jou nie, Verstaan jy, ons bou aan Godse koninkryk, nie God aan jou koninkryk nie. En dit is baie dan, ons ontvang ons opdragte, net soos Jesus, net soos Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus, ontvang jy jou opdragte van die Heilige Gees af. En jy doen wat die Heilige Gees vir jou sê, ongelooflik, ongelooflik belangrik, dat ek vandag vir julle sê, ek kon hoe vol van die Heilige Gees vandag is, hier waar ek met julle praat, as ek hier uitbeweeg en ek sê vir julle, kyk hoe sterk is my geloof, en ek gaan nou oor die swembadse water loop, dink julle, ek gaan oor die water kan loop? Nee, maak nie saak hoe sterk my geloof is nie, want ek gaan probeer oor die water loop en ek gaan sing, weet julle hoekom? Want God het my die opdrag gegee nie, ek probeer self God speel, nou sink ek, en ek verdrink, of ek val in die water in, en ek kan nie op die water, nou is ek kwaad vir die Here, gaan die Here vir my sê, maar luister die Koert, ek het jou nie opdrag gegee nie, en dit is wat ek vandag probeer vir julle sê, as die Here vir my opdrag gee, gaan loop oor hy swembad water, en ek staan sterk in my geloof, ek bevestig dit wat die Here vir my sê, en ek loop in geloof oor hy water, gaan ek oor hy water loop, en ek sien het, in my bediening, ek sien het totaal en al in my bediening, as die Here ons uitstuur om bevryding te gaan doen, of het 'n satanis is, of het iemand is wat gekoppel is aan vrymeselarij, maak nie saak wat die sonde hier buitenkant is nie, as die Here vir jou sê gaan, dan gaan jy, as die Here vir jou sê praat, praat jy, as die Here vir jou sê lê die hande op, as die Here vir jou opdrag gee, dan sal seën en vrug oor jou werk, en daar sal seën en vrug oor jou werk wees, dat ek jou sê, ek het dit al gesien met kankers, ek het al gesien hoe die Here demone uit mense uitdryf, al sit ek in Pretoria, en 'n persoon sit in Kaapstad, al sit 'n persoon oor see, dat in geloof wat tot daai bevry doen, dat die Here daai persoon vry maak, van 'n bose mag, al sit ek in Pretoria, want wie doen die bevryding? Dit is nie Koert nie, dit is die Heilige Gees wat daai persoon vry maak, maar ons staan sterk in geloof en ons doen, wat die Heilige Gees vir ons sê om te doen. Dit is baie belangrik, dat jy altyd sal gehoorsaam wees. Ek wil vandag vir julle iets vertel van hierdie betogings, en al hierdie opstande, en al hierdie goddeloosheid, al hierdie bose mense hier buitenkant. Dat julle moet besef, die Bybel sê, dat maak nie saak, julle moet onthou, maak nie saak wat 'n bose en slinkse planne Satan hier buiten het nie. Hy kan absoluut niks doen, as God om die toestemming gee nie. Die Bybel sê, die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Dit is baie, baie belangrik. Maak nie saak wat die slinkse bose planne Satan hier buiten het nie. Hy kan net intree, as God vir hom toestemming gee, en hy kan natuurlijk net aanval, tot daar waar God toestemming gee, of tot daar waar die Here die lyn trek, dan het hy 'n probleem. So wat ek indirek vir julle dadelik sê, is, dat die mense wat so betoog en alles brand en al die optogte en al die goeders, dit is alles regte, die persoon sal dit nie kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie, en wat ek probeer vir julle sê daardeur is, as jy wil 'n verskil maak hier buitenkant, is bid by nommer 1, maar al hoe jy Satan se regte breek oor hierdie land,
is deur sondebelydenis. Klaar, end of story, dit is hoe jy die regte van Satan breek op enige persoon die buite, of hy wit, bruin of swart is. Die sonde gee die reg vir Satan om deur daai persoon te manifesteer. Alright, Satan misbruik baie mense hier buite as vestings om sy vuil werk te doen hier buitekant. En ja, boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan die slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. So dis baie belangrik dat jy moet weet dat dit wat tans in die land aangaan, of het nou in Pretoria is, en of het in die Kaap is, of het in Mafeking is, waar het ook al is, dat dit sal nie gebeur as daar nie geestelike regte op daai mense is. Punt nommer 1 nie. Onthou, ek wil vandag vir julle sê dat hierdie land is totaal en al in die hande van die Antichrist. Ons mense totaal en al in goddeloosheid, onheiligheid en ongeregtigheid verval. Ons mense weet nie wat is sonde nie, want het word nie vir ons geleer in ons kerke nie. Baie, baie belangrik, die 10 gebooie in die wette is juist daar om vir my en vir jou te leer wat is reg en verkeerd in Godse oë. Baie belangrik, hoe gaan jy weet wat is sonde as niemand dit vir jou leer nie? En dan op die einde van die dag, wat sien jy as sonde, wat sien ek as sonde, en wat sien God as sonde? Dis hoekom God vir ons die 10 gebooie in die wette gegee het, om vir ons te leer wat is reg, en wat is verkeerd in sy oë. En ongelukkig, jy weet, ons mense lewe hier buite of God nie bestaan nie, ons is nie godsvreesend nie, ons dink God is ons chommie, en dit is hoekom die land lyk soos dit lyk. As ons sien hoe gaan dit met hoerery in hierdie land, met dwelms, met aborsies, met moorde en verkrachtings, met afgodsdienste, soos hierdie broederbonde en vrymeselaars en satanisme, die oproep van voorvadergeeste rituele, al hierdie homoseksualiteit, kyk hoe onheilig ons sabbatdag, kyk al hierdie afgodsdienste in ons land, kyk al hierdie valse geloof in ons land, en dis hoekom julle moet besef en julle moet weet, dat ons land, Satan het ongelooflike groot geestelike regte oor ons land op die oomblik, en hy eis, ek bedoel, ons het in ons Bybelstudies gekry, wat die Here vir my sê, Satan kom in die troonkamer in, en hy eis Suid-Afrika op, vir sy koninkryk, hy wil vernietig, wat Satan se plan is, hy wil vernietig, hy wil lewens, hy wil dat bloed vergiet, hy wil hê lewens daar moet lewensverlies wees, so hy kom op niet, en hy eis daai regte op, en al wat ek vir die Here vra, is vir genade, vir genade, vir genade, baie, baie belangrik, en dis hoekom ek vandag vir julle wil sê, dat jou krag lê in gebed, dit is waar jou krag as Christen kind van God wees, en wat jy ook al hier buite kan doen, altyd vra vir die Here, Here as dit U wil is, Here as dit U wil is, sê Vader, dat U wil hier geskied, as dit U wil is, want weet jy wat, daar waar jy bid, wat jy wil nie buite jou autoriteit uitgaan nie, as jy vir die Here sê, Vader, as dit U wil is, Vader, raak hierdie persoon aan, ons weet Here, dat hierdie persoon het dit en dit, hy het foute, die woord sê, daar is net een wat goed is, en dis die Vader wat in die hemel is, maar Vader, as dit U wil is, net as dit U wil is, vraak dat die Here, dat U Vader hierdie persoon sal aanraak, as jy vir die Here sê, as dit U wil is, en jy sluit dit af met amen, dan die Here nog steeds die bal in die hand, of hy daai persoon, 'n bonatuurlike wonderwerk in daai persoon se lewe gaan doen, en of hy dit nie gaan doen nie. Vertaai my, as jy op die einde van die dag, nou loop die breedbors as Christenkind van God hier buitekant rond, en jy laat wiel, ek bind hierdie rasse gees, en ek bind hierdie demoon, en ek bind hierdie rasse haat, en ek bind hierdie kanker in die hospitale, en God het jou nie daai opdrag gegee nie, gaan daar absoluut geen vrug en seën op jou werk wees, die punt nommer 1, en punt nommer 2 is die kanse baie, baie goed, dat die lewende hel oor jou gaan toesak in gees, dat jy baie aanvalle gaan kry, hoekom, want jy praat in die naam van die Here, sonder dat God vir jou toestemming gegee het, en dis hoekom ek vandag vir jou wil sê, die kern van jou verhouding met God is geloof, en gehoorsaamheid, geloof en gehoorsaamheid is die kern van jou geloof, baie, baie belangrik, dat ek vir jou een ding sê, ek sit eerder by die huis, en doen absoluut niks, as wat ek iets hier buitenkant gaan doen, en God het my nie opdrag gegeen, dat ek vir julle sê, ons wat so werk in hierdie geestesrealm, wat hierdie voice notes maak, en hierdie briewe skryf, en bevryding doen, en allerhande dinge vir die Here doen hier buiten, dat ons is ongelooflik, ons is in ongelooflike groot geestelike oorlog hier buitenkant, en ek het byvoorbeeld nou die dag het ek 'n uitnodiging gekry van baie liefdevolle mense, sout van die aarde mense in Hoedspruit, wat my genooi het, die man, dit is sy 80ste verjaardag gewees, en hy nooi my, en hy sê vir my, bring jou vrou, bring jou kinders, asseblief, is net ek en my familie, ons wil julle graag by ons hê, vir hy verjaardag viering, en ek het vir die persoon gesê, weet jy wat, ek is baie lief vir julle en altyd lekker om by julle te kom, julle is altyd gasvry, maar weet jy wat, ek doen
net wat die Here vir my sê, wat die Gees van my God, as die Heilige Gees vir my sê, gaan, ek, as die Heilige Gees vir my sê, ek moet nie gaan nie, is daar 'n doel en 'n rede daarvoor, en op die einde van die dag, 2 weke voor die partytjie of voor die feestvieringe, het die Heilige Gees vir my gesê, jylle gaan nie. En ek het die persoon gebel en vir hom sê, weet jy wat, ek gaan moet kanselleer, ek is baie lief vir jylle, maar, en ek het 'n boodskap gestuur, en weet jylle is in my gebede, maar jy weet wat, ek doen wat die Heilige Gees vir my sê, want ek wil vandag vir jylle voorbeeld gee, daar waar ek nie na Godse stem geluister het nie, en ek klim in my kar, nou ry ek daar na Hoedspruit toe, en nou kom ons in een groot ernstige ongeluk, nou is ek kwaad vir die Here, want nou is my vrou dood, of my kinders is dood, of iets het met my gebeur, nou is ek kwaad, en ek is kwaad vir die Here, gaan die Here vir my sê, maar luister hierso, jy is kwaad vir my, maar jy het my nie eers gevra of jy kan gaan nie. Verstaan julle wat ek probeer vir julle sê, dat jou Christenkind van God moet die stem van die Heilige Gees kan hoor. Die Heilige Gees moet deel van jou dag tot dag bestaan wees, wat jy pad met die Here stap, oggend en aand. Jy moet in gees met God kan praat, in jou hart, in jou gedagtes, jou denke, moet jy in God in gees een vraag kan vra, en in gees een antwoord kan terug ontvang. Dis ongelooflik belangrik. Jesus het gesterf daarvoor. En dis hoekom dit ongelooflik baie belangrik. Julle sal sien, staan op Jesus, concentreer ongelooflik baie daarop, om mense patent te maak van die hele idee van, jy moet jou opdragte van die Heilige Gees af ontvang. Weet jy wat, het ek vir jou sê, ek werk met baie Christen hier buiten, wat die Heere ongelooflik lief het, maar as hulle voor my kom sit, hier by my bedieningskamer, en ek sê vir hulle, kom ons raak stil, kom ons luister, wat sê die Heilige Gees, dan kyk hulle my aan, met die mond vol tanden, hulle het glad nie die gemeenskaplike verhouding met die Heere nie, en dan weet jy wat, ons werk deur bevryding, ons doen die bevryding, ons werk saam met die Here, en die Here suiwer daai mense, want God is nie 'n mens wat hy sal lieg nie, as hulle sondes bely volgens die belofte van 1 Johannes 1 vers 9, dit wat hulle bely, as ons daai bevryding deurwerk, God vergewe hulle, en hy was hulle skoon van al hulle ongeregtighede, en natuurlik doop hulle met die Heilige Gees, as hulle nog nooit die Heilige Gees ontvang het nie, en daar waar hulle die stem in hulle gees kan hoor, dan gee ons al die lof en eer van die Here. Dis ongelooflik, en weet jy wat, as hulle by my hekke uitstap, en sê ek vir hulle, weet jy wat, jy kan die stem van die Heilige Gees hoor, ga nou hier uit, en jy luister na niks en niemand verder hier buiten, jy luister net na die Heilige Gees, jy luister nie eers meer na my nie, maar weet jy wat, jy wat staan, pas op dat jy nie val nie, dis wat die woord sê, en dis hoekom, weet jy wat, ek is een mens net soos jy, en elke dag is dit vir my een passie om in geregtigheid en heiligheid voor die Here te lewe, maar allemaal van ons kan foute maak, en dis hoekom ek doen wat die Here my sê om te doen, ek kan jou vat tot by die dam, maar ek kan jou nie maak drinkie, en van hier af moet jy bereid wees om te sterf vir Godse koninkryk hier buite kan, niks in die wereld moet vir jou belangriker as die Here wees nie, nie jou eie ek, jou eie besluite nie, want die woord sê, jy jouself nie kan verloon, nie kan jy Jesus Christus nie volg nie, ook niks in die wereld hier buite moet vir jou belangriker as Jesus Christus wees nie, dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou besittings, jou geld, jou rykdom, jou werk, jou huis, die woord sê, as enig iets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Baie, baie belangrik is harde skrifte wat die Here in die woord trek, en ek wil vandag vir jou sê, daar waar jy Godse stem kan hoor, deur al hoe jy die leer klim, by die Here is deur gehoorsaamheid. Ek sal sit hier by my huis, as die Here my in 'n tydperk ingeplaas het van beproeving, ek doen niks, ek beweeg nie uit nie, ek bedien nie, ek doen niks as God my nie opdrag gee nie. En daar waar die Here sê, gaan, as die Heere sê vir my, gaan praat daar, of gaan verkondig die evangelie, of gaan doen bevryding daar, as ek opstaan en ek gaan in geloof, is daar vrug en seën in die werk, en dis hoekom ek vandag, ek wil elke vandag, elke Christen inspireer, ek het self foute gemaakt, moet nie dink, ek sit vandag hier so, en ek is geestelik hoogmoedig, en ek wil niks van niemand hoor nie, en ek dink ek is die meneer, ek sit myself op die troon nie, nee my broer en sister, ek het foute gemaak, ek het baie groot foute gemaak, maar die Here het ook vir my sê, hy het dit toegelaat, sodat ek kon leer daaruit, en dat ek ander mense dit kan leer, wie ook al na hierdie voice nou luister, o hulle vir hulle kan leer, om nie net uit te stap hier in jou stoep, en autoriteit te vat, en ek bind hierdie, en ek bind hierdie, en ek gaan in geestelike oorlogvoering hier buiten, en God het jou niks opdrag gegee nie, weet jy wat, dan is jy niks anders as 'n valse profeet nie, jy moet onthou dat die Bybel, nêrens het Jesus in die strate van Jerusalem en reg rondom Israel gestap en gesê ek bind hierdie en ek bind hierdie en ek gaan hier aan en ek doen dit en ek doen nie, hy het gedoen wat sy vader vir hom gesê het,
Selfde met Paulus, Petrus, Stefanus, Jacobus, Filippus. Hulle het in die strate geloop en gesê, ek bind hierdie ou en ek bind hierdie goed en ek bind. Nee, nee, nee. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Jy gaan dit plat in die Bybel kry. Weet jy wat gaan jy van hulle kry? Mense wat die woord verkondig het, hulle die woord verkondig, dit wat die Here op hulle hart gelê het. Dit is hoekom die Bybel daar vir ons is om as jy die woord uit praat, kan jy verkondig van Jesus Christus, solank dit uit die Bybel uitkom. Verstaan jy maar jy as jy gaan in geestesoorlogvoering in, moet jy jou opdrag van die Heilige Gees kry. Die Here sê vir ons wanneer is 'n persoon se hart reg om bevryding byvoorbeeld te ontvang. Dat ek vir jou vandag sê en luister baie mooi. Dat vooral met bevryding, as jy uitgaan en jy gaan bedien 'n persoon hier buitekant, nou, jy het nou Matteus in jou Bybelstudie, jy nou Matteus 10 gekry, 1 en 2, en daar sê die Here gaan dryf demone uit, nou gaan jy met 'n passie, jy het niks met God en Gees bevestig, jy het ook niks gehoor by die Heilige Gees nie, maar nou gaan jy in passie, want jy het dit in jou Bybel gekry, en jy gaan na Kosie toe, en jy gaan nou vir Kosie bevryding op Kosie doen, alright, baie, baie belangrik, punt nommer 1, gaan jy nou vir Kosie bedien, En as jy klaar na al die bevryding gedoen het, gaan jy in die eerste plek nie weet of Kosie reg bevry is nie, want jy kan nie God se stem hoor nie. En dan punt nommer 2, wat 'n baie groot probleem is, as jy gaan en God het jou nie gestuur nie, onthou die Here is die persoon wat 'n persoon ontvanklik maak vir die ware evangelie van God. So God is die persoon, die God wat mense se harte ontvanklik maak, wat hulle gedagtes ontvanklik maak, om die ware evangelie te ontvang. En dis baie belang, jy moet onthou, nou maak jy oop by Matteus 10 vers 1 en 2, nou lees jy, yes, in my Bybelstudie, luister jy, ek moet nou gaan genees, en ek moet nou demone uitdryf. Maar as jy gaan kyk, Matteus 10, 1 en 2, is dit Jesus Christus wat vir sy disippels die opdrag gee, om daai werk vir hom te gaan doen. Baie belangrik, dat dit is Jesus se disippels wat die opdrag van Jesus afkry. Verstaan my punt baie mooi, so Jesus gee opdrag vir sy disippels, maar jy, waar kry jy, wat 'n Christen kind van God is, wat dieselfde gees as Jesus Christus ontvang, jy ontvang dieselfde gees as Paulus en Petrus, Stefanus, Filippus, Jacobus, jy ontvang dieselfde gees, waar kry jy jou opdragte? Jy kry jou opdragte van die Heilige Gees af. Verstaan jy, as ek die Bybel oopmaak by Matteus 10 en 11, en dan vra ek vir die Here, wat beteken dit? Dan sê die Here vir my, hier gaan iemand op jou pad kom, wat jy miskien moet bevryding gaan doen, of die Here gaan vir my sê, maak reg vir 'n bose manifestasie. Jy moet met die Heilige Gees kan praat, sodat hy vir jou klaring kan gee van die woord wat jy in die Bybel kry. Want ek kan vandag vir jou sê, hier waar jy uitbeweeg, en jy kan hoe lief wees vir die Here, verstaan my punt baie, baie mooi. Jy kan hoe lief wees vir die Here. As jy hier buitenkant uitbeweeg en jy doen net wat jy wil hier buiten, sonder dat God vir jou opdrag gegee het, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Want jy tree op in die naam van die Here, sonder dat God vir jou opdrag gegee het. Ek praat vandag met dit wat die Here my geleer het, en jy kan dit aflag, jy kan dit afknip, jy kan vergeet van dit wat vandag vir jou gesê het, op die einde van die dag, ek doen my werk vir die Here. My werk is om mense te waarsku, nie om mense te verander nie. En ek wil vandag vir jou sê, daar waar jy uitgaan en jy doen dit wat jy wil, sonder dat God vir jou opdrag gegee het, dit is daar waar Satan kapitaliseer daarop, en wat baie, baie mense seer kry, en daar is nie vrug en seën op die werk wat gedoen is nie, en op die einde van die dag, ja, die grond moet ook reg voorberei wees. So ek wil vandag vir julle reguit sê, pas op, om julle ore uit te leen, aan elke persoon hier buitekant. Daar is niks verkeerd om te bid vir hierdie land nie. Daar is niks verkeerd om te bid vir elke siel wat God geskaap het, elke persoon wit, bruin en swart in hierdie land en hierdie wêreld nie. Dis wat die Here wil hê, want God se begeerte in sy hart is 2 Petrus 3 vers 9, dat hy staan nie sy beloftes uit, hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie. Maar ek kan vandag vir julle een ding sê, alles sal presies geskied soos Jesus Christus dit geprofeteer het in Matteus 24 en 25, dat dis klaar geprofeteer wat die eindtye sal geskied, en ons moet gehoorsaam wees, jy gaan of in God se perfekte wil beweeg, of jy gaan in sy toelaatbare wil beweeg, of jy gaan woestynwêreld toe, as jy ongehoorsaam is, en ek kan vir jou een ding sê, as jy die leer by God die Vader wil klim, is daar een woord, en dis gehoorsaamheid, jy, ek sê altyd, sit jy daar heeltemal terug, doen jy daar niks, as wat jy hier buitenkant uitgaan en probeer meneer wees en vir jouself op patroon sit en God het jou nie opdrag gegee nie, ek kan jy nou wel sê, jy is gedoem om tot 'n val te kom, Satan sal totaal en al kapitaliseer daarop, so ek wil vandag vir jou sê, as jy,
as jy ooit hier buitenkant oorlogvoering doen en begin bind en begin aangaan en maak wat jy wil hier buitenkant sonder dat die Here vir jou opdrag gegee het, is my raad vandag aan jou om vir bevryding te gaan, dit te gaan erken en bely voor die Here en ja, in suiwerheid te kom en God se stem te kan opsoek, nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind en die woord sê ook soek alle eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word, so jy moet God se teenwoordigheid in jou lewe gaan opsoek. Jy wil in die oggend en die aand Bybelstudie doen. Jy wil in gees met God kan praat en dan sal daai Bybel outomaties in jou gesig ontplof, want die skrifte en goed wat jy gaan kry in die oggend, kan jy die Here vra, Here, ek het hierdie skrifgie gekry. Wat beteken dit, my Vader? Is dit vir my? Is dit vir iemand anders? Is dit op die land? Of wat is dit bedoel? En die Here gaan vir jou uitklaring gee. Dit is baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, geloof sonder werke beteken niks. Jakobus 2 vers 14 tot 26, ek stem heel hartig saam. Maar, dit is dieselfde wat ek nou vir julle verduidelik het, as ek hier uitstap en ek sê vir julle, kyk my geloof, ek gaan julle nou wys, ek gaan nou my geloof in die werke sit, en ek loop oor die swembad en God het my nie opdrag gegee nie, dan gaan ek sink. Maar daar is die Here vir my opdrag gee, ek ontvang my opdrag, ek toets die opdrag wat ek ontvang het met in my gees, en ek gaan in geloof en ek gaan doen wat hy my gesê het, dan sal ek nie sink nie. Natuurlik, jy moet sterk staan in jou geloof en gehoorsaam wees wat aan die Here, wat die Here vir jou sê. Dis ongelooflik belangrik. Gaan kyk die hele Bybel deur. Waar die apostels of waar die gesalfdes van God, Abraham, Isaac, Jakob, Moses, David, Saul, almal, terwyl hulle gehoorsaam was aan die Here, wat hulle God se opdragte uitgevoer, was daar altyd seën en vrug op die werk wat hulle gaan doen het, of op die oorlog wat hulle gaan voer, of die koningskap, of die regterwerk, of die hoëpriesterskap. Maar daar waar hulle in ongehoorsaamheid ingegaan het, of waar hulle eie koppe gevolg het, was daar totaal en al altyd te val gewees. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, dat as jy die leer wil klim, in die koninkryk van God is daar een woord en dis gehoorsaamheid. Kry jou opdragte van die Heilige Gees af en daar waar jy God se stem nie kan hoor nie, is dit jou tekens dat daar 'n probleem is. Onthou net vandag een ding, dat baie mense sê vir my, ek het die Heilige Gees ontvang, en sê ek vir hulle, hoekom sê jy vir my so? Nee, Koert, want ek is gedoop. Dan sê ek vir hulle, maar luister hier, in Handelinge 8 was daar 'n man met die naam Simon, hy was ook gedoop. Hy het ook gelowig geword, maar hy nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom? Want hy was verstrik aan sondes gewees. En ek wil vandag vir julle sê, wil julle die regte in hierdie land breek? Wil julle die regte van al hierdie betogers breek? Wil julle die regte van al hierdie boosheid in ons land breek? Al hierdie moorde, al hierdie verkrachtings, al hierdie goddelose goed en heidense goed wat binne hierdie land aangaan, wil julle dit breek? Daar is een manier hoe jy doen en dit is met sondebelydenis. En elke persoon is verantwoordelik vir sy eie belydenis voor die Here. En ons moet verantwoordelikheid begin vat en daar, terwyl die Here nie vir jou opdrag te gee nie, bid vir die Here dat sy perfekte wil sal geskied. Bid vir almal, bid vir die regering, bid vir jou president, bid vir die leierskap en bid vir elke siel hier buitenkant wat hulle is vasgevang in die bose mag van Satan en daai wat hulle so alles brand te vernietig en beskadig hier buiten is alles vir jou tekens dat daai mense vasgevang is in die bose mag van Satan en dis hoekom terwyl ons mense nie omdraai en bekeer en terugdraai na die Here toe nie, gaan hierdie land nie, dit gaan nie beter gaan in hierdie land nie. En dis hoekom sit jou geloof by jou werk as God sê, gaan vir bevryding, gaan bekeer jouself, erken, belyn, distansieer van die sondes in jou lewe, gaan soek hom op. Jy wil nie wonder waar gaan jy heen as Jesus Christus afkom, jy wil weet waar gaan jy heen. En dis hoekom, onthou my skape sal die herder se stem kan hoor, jy is die laaste een wat voor Jesus Christus wil staan, en vir ons sê, Here, maar ek het in jou naam geprofeteer, ek het in jou naam siekes opgelê, ek was hospitale toe, ek het hoeveel mense voorsien met kos en geld en verblyf, en Here, ek het demone in jou naam, dan gaan Jesus sê, maar luister, jy gaan weg van my af, want ek het jou nie geken nie. Dis die laaste ding wat jy wil hê, is dat dit op jou pad kom, en ek wil vandag vir jou sê, soek die stem van die Heilige Gees, kom in suiwerheid, en moet nooit optree hier buiten, as die Heilige Gees nie vir jou opdrag gee nie, staan Here terug, as wat jy in die naam van die Here praat, en God het jou nie opdrag gegee nie. Ek dank almal vir die voorreg om met julle wysheid te kan deel en mag God se hand in vrede oor julle wees en mag hy julle almal ontvanklik maak vir die boodskap wat hier gespreek is. Seën vir julle daarsoop. Bye bye.